vriende, die tekst vir die week, soos julle nou reeds weet, Ou-testamentiese tekst, 1 Samuel hoofstuk 8. Die tekstgedeelte wat opgegee is vers 4 tot by vers 11, as ek reg onthou, ek wil graag die hele hoofstuk lees. 1 Samuel hoofstuk 8, ons lees vers 1 tot by die einde van die hoofstuk. En dankie Here, dat as ons nou uw woord voor ons oop het, en moet probeer verstaan, moet probeer achterkom, wat sê hierdie ou tekst vir ons as 'n nuwe testamentiese gemeente, dat u ons ook daarmee sal help, Here, om vanoggend in hierdie tekst en in die gebeure van hierdie tekst nie alleen uw hand te sien nie, maar ook dit te kan deurtrek na ons tyd toe en na ons eie lewens en ons eie lewensomstandighede toe. Here, dat ons vanoggend opnuut die ontdekking mag maak, dat u die Here is, dat u koning is van u skepping en wêreld, en dat ons daarom met vrymoedigheid en met rustigheid onder u regeer mag kan lewe. Amen. Toe Samuel oud geword het, het hy sy seuns as leiers oor Israel aangestel. Die oudste se naam was Joël en die van die tweede Abia. Hulle was leiers in Beersheba. Let nou op, Beersheba, een van die uithoeke van Palestina destyds, nie in Jerusalem in die hoofstad nie. Maar Samuel se seuns was nie soos hy nie. Hulle het hulle verryk ten koste van ander, het omkoopgeskenke aangeneem en die regspraak verdraai. Let op vers 4. Al die leiers van Israel het by mekaar gekom en na Samuel toe in Rama gegaan. Hulle het vir hom gesê, kyk, u het oud geword. U kinders is nie soos u nie. Stel nou liewer 'n koning oor ons aan om oor ons te regeer soos dit by al die nasies is. Maar vir Samuel was dit verkeerd dat hulle gesê het, gee ons tog 'n koning om oor ons te regeer. Samuel het tot die Here gebid en die Here het vir hom gesê, gee toe aan hulle versoek. Gee toe aan die versoek van die volk in alles wat hulle van jou vra. Hulle het jou nie verwerp nie, hulle het my verwerp as koning oor hulle. Hulle het ook nou met jou gemaak wat hulle met my gedoen het sedert ek hulle uit Egipte laat trek het tot nou toe. Hulle het my verlaat en ander gode gedien. Gee nou maar toe aan hulle versoek. Stel die saak net baie duidelik aan hulle. Sê vir hulle wat die reg van die koning is wat oor hulle sal regeer. Samuel het al die woorde van die Here oorgedra aan die volk wat van hom 'n koning gevra het. Hy het gesê, dit sal die reg wees van die koning wat oor julle sal regeer. Julle seuns sal hy vat en party by sy wa en perderuiters aanstel. Party om voor sy wa uit te hardloop. Party sal hy aanstel as bevelvoerders oor afdelings en onderafdelings van die leer. Party om sy lande te ploeg en sy oes in te samel en party om sy kruigstuig en uitrusting vir sy strydwaans te maak. Julle dogters sal hy vat om vir hom salf te meng, om vir hom te kook en te bak. Julle beste lande, wingerde en olyfboorde sal hy vat en aan sy amptenare gee. Van julle saaigrond en wingerde se opbrengs sal hy 'n tiende vat en aan sy paleispersoneel en sy amptenare gee. Julle beste slawe, slavinne en jongmanne en julle donkies sal hy vat en vir sy werk gebruik. Van julle kleinvee sal hy 'n tiende vat en julle self sal sy slawe wees. Daardie dag sal julle om hulp roep vanweë julle koning vir wie julle verkies het. Maar dan sal die Here julle nie antwoord nie. Maar die volk het geweier om na Samuel te luister. Hulle het vir hom gesê, nee, daar moet toch maar 'n koning oor ons wees. Ons wil ook soos al die nasies wees. Ons koning moet oor ons regeer. Hy moet ons lei en ons oorloë voer. Samuel het na die woorde van die volk geluister en dit vir die Here vertel. Toe sê die Here vir Samuel, gee toe aan hulle versoek. Stel 'n koning oor hulle aan. Samuel het vir die manne van Israel gesê, gaan julle nou almal huis toe. Vriende, dit lyk vir my
asof hierdie vers, hierdie tekst, weer onder ons aandag bring, oorgangstye. Ek wil eintlik half as thema vir hierdie tekst, oorgangstye gebruik. Dit is nou maar so, dat daar oorgangstye kom. Nou, dit lyk vir my met oorgangstye is daar so twee emosies, twee basiese emosies. Aan die een kant is daar 'n oploop na 'n oorgangstyd of na 'n oorgangsgebeurtenis toe. En dit lyk vir my meeste van die tyd is hierdie oploop na 'n oorgangstyd of 'n oorgangsgebeurtenis is frustrasie wat oor 'n lang tyd opgebou het, wat vir mense op 'n punt bring om te sê, ons kan nie langer nie, ons kan nie verder so aangaan nie, hier moet nou verandering kom. Dis half die eerste emosie wat 'n mens hier ook in hierdie tekst optel. En die tweede emosie is die hoop, die verwagting, die opgewondenheid, dat daar toch nou een nieuwe tyd sal aanbreek. En dat die nieuwe tyd totaal anders sal wees as die ou tyd, as die vorige tyd van waaruit ons nou gekom het. En dat al die probleme en al die behoeftes en al die frustratie wat opgebou het in die ou tyd, dat dit in die nieuwe tyd nou weer aangespreek sal word, dat het opgelos sal word, dat daar regtig 'n nuwe voorspoedige tyd sal kom. Ons sien het wêreldwyd, ons het dit gesien in ons eie geskiedenis, ons sien het nou, dat daar van 'n nuwe leier verwag word, as het ware, om nou alles wat in die verlede afgelope jare verkeerd geloop het, om dit nou reg te maak, om 'n nuwe tyd in te lui, dat daar weer voorspoed ensovoorts kan kom. In Samuel gaan dit oor die aanbreek van die einde van die rigterstyd en die oorgang dan nou na die koningstyd en die versoek van Samuel om dan nou die eerste koning vir Israel aan te stel. Dis 'n ernstige saak hierdie. Die feit dat al die leiers van Israel na Samuel toe kom en met Samuel kom praat, sê vir ons, hulle is ook op 'n punt om te sê, ons kan nie verder so aangaan nie, ons is nou by 'n eindpunt, jy moet nou verandering kom. En die mens verstaan dit ook, want met Eli se twee seuns, die vorige priester, was dit precies dieselfde story. Eli se twee seuns het ook nie soos hulle pa die erns van die saak van leierskap vir Israel verstaan nie. En Samuel se twee seuns loop nou dieselfde pad, verstaan ook hoegenaamd nie waaroor dit nou regtig gaan, om as leiers die Here se verteenwoordigers as het ware onder die volk op te tree nie. Dit gaan vir hulle oor hulle self. En daarom dan die ernstige vergadering met Samuel. Samuel, ons moet nou 'n koning kry. Samuel was waarskynlik ook 'n bietjie teleurgesteld dat hy as leier verwerp word, of dan nou die priesterskap, sou 'n mens kon sê, as leierskap verwerp word. En die vraag is nou, dan nou ook, wat word van die Here in hierdie proses? Want as ons nou 'n koning kies, en Samuel wat nou ook die koning moet aanstel, as ons nou hierdie route gaan, wat word van die Here se koningskap en leierskap in Israel? Dis asof Samuel wil sê, maar dit kan toch nie. Eintlik asof Samuel vir die Here wil sê, en asof ons wil sê, Here, maar u kom ons nou nie dit toelaat nie, u kom ons nou nie sommer maar net so goeds moet oorgee, dat hier nou 'n koning kom, en dat u leierskap en u koningskap net so ligweg van die tafel gevee word. Vooral omdat ons nou ook lees en weet wat gaan die koningskap beteken, die opgewondenheid dat dit nou 'n nuwe tyd sal inlui, sê die Here vir Samuel, dit gaan presies die teenoorgestelde wees. Julle gaan waarskynlik oor 'n jaar of 10 weer hierso sit en weer vra, ons moet asseblief 'n ander tyd kry, want die koning maak ons klaar. Die ekonomie is pap, ensovoorts, ons kan ook nie verder so aangaan nie. Maar liewe vriende, die wonderlike van God se koningskap en leierskap, en dit is nou nie net hier met die oorgang tussen rigters en koningskap in Israel nie, maar die wonderlike van God se leierskap en koningskap, dit kom van die begin af duidelik.
Van die begin af was het zo duidelijk dat God in beheer is en in beheer blij, soos wat leiders gekom het en gegaan het, en soos wat leiders goed was of minder goed was. God het geblij, God het geseën, God het vooruit gegaan, God het sy mense met hom saamgeneem, hy het nie opgegee of uitgetree uit sy leierskap en sy verantwoordelijkheid nie. Daarom kan die Here vir Samuel met vrymoedigheid sê, Samuel gee toe aan hulle versoek. Die koning wat gaan kom, die koning wat aangestel gaan word, gaan onder my heerskappy werk en regeer en leef. En as hy nie doen wat ons van hom verwag nie, gaan daar een volgende koning kom en een volgende koning kom en een volgende koning kom, maar ek gaan nie terugstaan op my verantwoordelijkheid en my liefde en my genade vir julle as volk nie. Maar die vraag is nou, vrienden, en dis die vraag waarmee ek geworstel het die afgelopen week, wat sê die tekst nou van ons as een Nieuwe Testamentiese gemeente en as een Nieuwe Testamentiese kerk? Wat moet ons nou uit die Ou Testamentiese geschiedenis leer, of wat moet ons hier uithaal wat nou vir ons kan help op ons pad vorentoe in die tyd, context, omstandighede waarin ons nou lewe? Nou die eerste ding wat ek bedink het, is die wonderlike. En dit is dat die belangrijkste oorgangstyd in die geschiedenis van die wereld was die koms van ons koning na ons toe in levende lywe. Dat God, ons God, een mens geword het, soos ons, die Hebreërskrywer sê, van vlees en bloed, om by ons in ons context, in ons omstandighede uit te kom, om ons as een mens van vlees en bloed hier in ons tyd, in ons omstandighede, in ons context te kom help. Ons koning, ons Here, wat nie opgee op sy kerk, op sy wereld en op mense nie. Daarom is die volgende vraag waarmee ons moet, of waaroor ons moet dink en waarmee ek dink ons een bietjie moet worstel, is die vraag, onthou ons dit as Nuwe Testamentiese gemeente? Is dit vars in ons koppe en in ons gedagtes, dat ons leef onder die gesag, onder die genade, onder die liefde, onder die werkende hand van ons levende, opgestane Here Jesus Christus? Kleur dit ons dag se werk, kleur dit ons totale denken oor ons levens en dit waarmee ons bezig is. Kleur dit ook ons dag, ons gedagtes of ons kennis oor dit wat in ons wereld rondom ons aan die gebeur is. Bepaal dit ons doen en late en help dit ons om binnen in een moeilike tyd, uit deur mekaar tyd, help dit ons om met ons voete op die grond te doen wat ons moet doen, elke liewe dag getrou, gedisciplineerd, om dat ons te doen, om geen ander rede nie, as dat ons weet, God is hier teenwoordig, hy is in beheer, hy is ons koning, hy is ons leier, en hy weet wat hy doen. Hy weet waarin hy met ons op pad is, hy staan ons ook daarin by, en help ons ook daartoe. Daarom ook, lieve vriende, het ons die rustigheid, en het ons die kalmte, om in al die gevoel en gewerskaf en gepraat en gedink, het ons die rustigheid en die kalmte om binnen in die tyd kalm te leef, gefokus te bly leef, ons werk en ons dink en ons doen onder die gesag, onder die hulp van ons Here wat vir ons lief het. En daarom is die volgende ding waaroor ek gedink het, liewe gemeente, is dat dit beteken mos dan nou, dat as ons leef onder die gesag van ons Here, ons koning, dat ons ook baie spesifiek sal kyk na ons verantwoordelikhede, na ons disciplines, na dit waarmee ons besig is elke liewe dag, wat dryf ons? Wat is eintlik die ding waarvoor ons leef op die ou einde elke liewe dag? En dan help ek, dan help die tekst ons, dink ek. Want liewe vriende, as ons nou kyk na Samuel se twee seuns in 1 Samuel 8 en wat hulle gedoen het en wat dan nou eintlik ook die aanleidende oorsaak was, lyk dit vir my dat daar die versoek gekom het vir 'n nuwe koning.
was dat hierdie twee seuns as priesters in Israël, Godse verteenwoordigers in Israël, wat naar die belangen van die volk moest kijken, dat daar van hulle gesê word, hulle het hulle self verryk ten koste van ander. Hulle het omkoopgeskenke aangeneem en hulle het die regspraak verdraai. Mens lees nou makkelijk, mens lees nou ligweg oor hierdie feite. Maar as ons vir 'n oomblik die implikaties daarvan net bedink, dan slaan die afgryse hiervan slaan deur. Want hierdie praktyke veroorsaak dat medemense verarm. As een groep hulle self verryk ten koste van ander, beteken dit dat ander in armoede verval. Dit beteken dat medemense van hulle lewensmoontlikhede beroof word. Selfverryking beteken dat mense wat in armoede leef, die hardheid, die koudheid van armoede aan die lyf voel. Dit is nie maar net 'n gedagte nie. As mense arm is, dan ly hulle ten diepste. Armoede beteken sonder werk, sonder inkomste, sonder huis, sonder kos, sonder klere, miskien daarom die klere aan jou lyf, en sonder die vermoë om vir jou kinders op die pad van die lewe te help. Ek sê, liewe vriende, die afgryse hiervan slaan so duidelik deur. Om omkoopgeskenke aan te neem beteken dat jy jouself in 'n beter posisie kry, dat jy voordeel kry bo iemand anders, dat jy iemand se arm draai sodat dit met jou kan beter gaan, en dat jy dan uit hierdie voordele waarskynlik dan ook meer voordelig kan leef. Die mees verskriklike is waarskynlik die verdraaiing van die regspraak. Met ander woorde, daar waar mense moet kom en kom sê by die regspraak, ek is ingedoen, ek is ingeloop, en die regspraak word verdraai, sodat hierdie persoon nog verder as het ware weggestuur word sonder hulp. Dis die verskriklike van wat hier uitgespel word. Liewe vriende, wat verstaan ons van ons dissipline as koningskinders in ons werk, in ons konteks en in ons omstandighede? Leef ons met die bewustheid van wat in ons wêreld aan die gang is, dat het verkeerd is, dat het op geen manier reg gepraat kan word nie. Dat het reg gedoen moet word alleen in gehoorsaamheid aan die woord en die bepalings van die Here. Daarom is die oorgangstyd, die belangrikste oorgangstyd in die geskiedenis van die wêreld, toe Jesus gekom het en sy koningskap pertinent oor hierdie wêreld en mense oorgeneem het, is so belangrik, so bevrydend. Want Jesus word nie gedryf deur eie geregtigheid, uitbuiting of korrupsie nie. As hy kom, of toe hy gekom het, het hy gekom en totaal homself kom gee in liefde en genade om 'n nuwe wêreld, 'n nuwe koninkryk hier te vestig, waarin mense vry kan wees, waarin mense rustig kan wees, waarin mense met vrymoedigheid teenoor God en teenoor mekaar kan lewe, 'n nuwe wêreld waar die liefde en die genade van die Here op die grond kom. In Markus 4 vers 30, die teks waarmee ons begin het, het Jesus gesê, die koninkryk van God is soos 'n mosterdsaad, is baie klein, dit kom in die grond, onbenullig eintlik, maar as dit groei, groei dit uit tot 'n reuse boom waarin die voëls kan nes maak. Hoe werk dit in die praktyk? Hoe hierdie mosterdsaad, hierdie klein mosterdsaad en die uitgroei daarvan, hoe werk dit in die praktyk? Ek dink Paulus help ons daarmee
as hy in Efesiërs 4 vers 25, ek wil dit graag voorlees, van vers 25 af die volgende sê, hier praat Paulus oor die riglyne vir 'n nuwe lewe. Hy sê, nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duivel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouwend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Die mosterdsaad, sê Jesus, is klein, dis onbenullig, en as 'n mens nou kyk wat Paulus hier skryf, dan kan jy ook sê, ach, dit is onbenullig, is nie regtig so belangrik nie, ons is mense, ons word maar kwaad, ons kan nou nie altyd alles reg doen en so nie. Maar die implikasie hiervan is dat die koninkryk van God kom in gehoorsaamheid aan die Here se woord en aan die Here se beloftes vir ons. Kan ek teruggaan, liewe vriende, na nog een tekst toe, net in die vorige brief van Paulus, Galasiërs hoofstuk 5, waar hy in dieselfde trant praat by vers 17, as hy sê, ons sondige natuur, wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees van God wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die Gees laat lei, staan julle nie onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naywer, woede, ruzies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Maar daarteenoor is die vrug van die Gees, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Die koninkryk van God en die saad van die koninkryk van God, klein soos 'n mosterdsaad, bring op die ou einde 'n nuwe gemeenskap en 'n nuwe wêreld tot stand. Dit help ons om met goeie vertroue en oorgawe aan die Here ons lewens te leef. Vriende, dit bring ons by die punt om te vra, hoe reageer ons in hierdie tyd en in hierdie konteks waarin ons lewe, waarin daar met groot racistiese of groot racisme gepraat en gedink word oor wat in ons wêreld en in ons tyd aan die gang is. Hoe tree ons op teenoor mense wat ons pad kruis en wat vir ons kwaad maak? Hoe reageer ons teenoor die algemene soort van gevoel in ons samelewing en die denke en die prate wat daarmee saamgaan? Dis waartoe ons uitgedaag word, om as gelowiges, as kinders van die Here, bietjie buitekant hierdie konteks te kan dink, sodat ons bietjie buitekant hierdie konteks ook kan handel. En daar's wonderlike stories van
waar dit gebeur, en wonderlijke stories, hoe dat die koninkrijk van God dan ook kom. Mag die Heere vir ons regtig ook deur sy gees die wysheid en die insig gee om precies dit raak te sien, om precies hierdie soort van leefstyl aan te leer, sodat ons op 'n ander manier kan leef en kan werk en kan dink. Maar vriende, dit lyk vir my die uitdaging, die verantwoordelikheid vir die kerk lê nog 'n bietjie dieper as dit. Want in Matteus 22 sê Jesus dit so, hy sê, jy moet jou naaste lief hê.